Waaraan hou ons vas? Ons kan net vergeet, geld en tyd kan net so bietjie wag voor ons werklik Die volgende twee matrikulante het so 'n bietjie meer tyd met my spandeer die laaste ruk as wat hulle sou wou, maar vir my was dit lekker, want mens leer hulle tog goed ken as jy so 'n bietjie ekstra tyd saam spandeer. Ou vlammetjie, jy lyk baie mooi vanaand. Dames en here, CJ is 'n baie goed gemanierde jong man. Van die meisies het op 'n stadium vir my gesê dit is een van die min seuns wat nog nooit lelik met hulle of voor hulle gepraat het nie. In hulle huis, as jy die oudste in die huis is, moet jy vir ma ondersteun. En Vlam was van 8-jarige ouderdom af die ou boet in hulle huis en wat sy ma mooi moes help en ondersteun. En Elise sê, as dit nou tyd was vir daai twee shires, die ander tweetjies, om pak te kry, dan het CJ sy ou boetrol veral baie ernstig opgeneem. As ma skree, vang daai twee, dan was CJ soos blits agter hulle aan. En dan lag hy so uit sy maag as hy hulle daar vir sy ma kom oorhandig. So oom Sybrand, jou moeite en jou belegging in CJ se atletiek was glad nie verniet nie. Dames en here, CJ van Eden en metgesel. Oh, sorry. Fuck. 1, 2, 3, 4. Young man, there's a place you can go, you can hide. I know you'll never be fully done or fully satisfied. You want the world, want the girl, everything in between. And she was sitting next to me last night at the Bowery, sipping through her stomach as she sipped gin and tonic, telling me she'd rather